moet weer saam met julle dat kan kuier. Ek hoop julle elkeen is veilig en gesond. En julle moet asseblief onthou, die kerk is weer oop. Julle moet vir my kom kuier. Nou maatjies, oor die volgende paar weke gaan ons 'n bietjie kyk na die wapenrusting van God. Bietjie stil staan by die gordel van waarheid. Gordel, beld. Wat doen 'n gordel of 'n beld? Nou, gordel of 'n beld hou ons broeke bo as dit afval. Anders gaan dit op ons knie beland as die broek te groot is en ons het nie 'n beld aan nie. Of dit kan net eenvoudig wees, ons dra 'n beld want dit lyk mooi. Nou maatjies, kan 'n mens 'n gordel van waarheid koop? Nee, jy kan nie. Jy kan dit nêrens koop nie. Dis 'n geestelike iets wat ek en jy moet oefen. Nou, wat is die gordel van waarheid waarvan hulle hierso praat? Nou, in Johannes 17 vers 17 staan daar, laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Nou, daar is dit maats. Die Bybel word die waarheid genoem. En as jy die waarheid ken, dan beskerm dit jou teen die vyand se leuns. Dan val jy nie sommer vir sy triks nie. Die waarheid hou jou geestelike lewe aan mekaar soos die beld wat jou broek bohou. Die liewe dag, hierdie gordel van waarheid aan te trek. En hoe doen ons dit presies? Dit partykeer dink ons dit is onmoontlik om al hierdie goeders te kan doen. Maar maatjies, dis eintlik baie eenvoudig. Deur te bid, tyd saam met God te spandeer en sy Bybel te lees. Die waarheid te lees elke liewe dag. Dit is hoe ek en jy dit elke dag onderstel is om aan te sit. Ons moet dit elke liewe dag beoefen, dan gaan ons die waarheid ken en die duiwel gaan ons nie kan met tricks kom trek en ons sê dit is nie die waarheid nie, want ons weet wat die waarheid is. Ek en jy moet dit net elke liewe dag beoefen. So maatjies, ek wil julle hierdie week uitdaag om elke liewe dag die gordel van waarheid aan te trek. Gaan lees jou Bybel, gaan bid, spandeer tyd saam met God, want so gaan jy die gordel van waarheid leer ken. Die boodskap is vanoggend nogal redelik kort en ek hoop dit beteken vir julle ietsie en julle het iets geleer daaruit. Maatjies, in volgende week gaan ons gesels oor die borsplaat, so julle moet asseblief onthou om te kyk of om my te kom kuier by die kerk. Onthou, ons is weer oop. En dan gaan ons lekker gesels rondom dit. Julle moet 'n wonderlike week hê en dan bid ons nou saam. Here Jesus, baie dankie vir hierdie wonderlike oggend. Dankie dat ons kan weet die gordel van waarheid is u woord, Here Jesus. Dankie dat u vir ons hierdie woord gee sodat ons die waarheid kan leer, dat die vyand nie sal kan kom en kom steel by ons nie. Here Jesus, dankie vir u liefde. Dankie dat ons weet u is altyd daar vir ons. Here Jesus, wees saam met elke maatjie. Geef hulle die gordel hierdie week om aan te trek elke liewe dag. Here Jesus, vergewe ons sondes, nie omdat ons verdien nie, maar leen uit u genade. Amen. Nou maatjies, julle moet asseblief onthou om vir my te kom kuier en onthou om die PDF hieronder af te trek, in te kleer, sodat jy kan sien wat is elke wapenuitrustingstukkie wat ons in die volgende paar weke gaan oorgesels en sodat jy dit ook kan leer ken. Julle moet 'n wonderlike week hê en dan sien ek julle volgende week en onthou, God het jou ongelooflik lief. Bye bye.